13. As jy saam met my wil blaai, jou eie Bybel saamgebring het, Johannes 13, daar vanaf vers 1, lees ons daar die gedeelte oor Jesus wat die disippels se voete was. Ons tema is die geheim van vergifnis. Die geheim van vergifnis. Kom ons lees vanaf vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense na wie hy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Ons weet daar die uiterste dui op die kruis, né? Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy bokkleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die doek wat hy omgehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom: "Here, gaan u my voete was?" En Jesus antwoord hom: "Wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan." Maar Petrus sê vir hom: "U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie." Daarop sê Jesus vir hom: "As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie." Simon Petrus sê toe vir hom: "Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig." En Jesus sê vir hom: "Hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie." Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê: "Julle is nie almal skoon nie." Toe hy hulle voete klaar gewas het en sy bokkleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle: "Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as 'n eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen." Wat is die geheim van vergifnis? Jesus met die waskottel. Dis nie lekker om te kyk hoe Jesus voete was nie. Hoe hy mans vuil voete in sy hande neem en tussen hulle tone vryf om dit skoon te kry nie. Nathanael behoort die water in te gooi. Andreas moet die handdoek om hom bind. Maar hulle doen dit nie, niemand nie. Hulle, in plaas van dat hulle in daardie oomblikke dien, kibbel hulle oor wie die belangrikste onder hulle is. Dit moes vir Jesus 'n groot teleurstelling gewees het. Ek is nommer